As jy nog nie weet wat op jou kersspyskaart is nie, hier's 'n plan vir vars vis. Alhoewel dit deesdae maklik is om vis klaar skoon gemaak en gefilet aan te koop, is dit tog 'n goeie idee om te weet om dit self te doen. Wie weet, miskien bevind jy jouself eendag by Titi's Baai met 'n vis aan die einde van jou lyn en is jou beurt om te kook. Ek gaan wys hoe om die visfilette van die graat af te sny en ook 'n vinnige manier om ontslae te raak van die kleiner gratte. Wat ek benodig vir hierdie taak is 'n kort skerp mes, 'n klein tangetjie vir die grate en 'n stewige houtbord. As jy 'n houtbord wil beskerm, bedek dit sommer net met 'n plastiek matjie. Die skibbe en maaggedeelte is al reeds verwyder. Die morsige gedeelte doen ons liefs buite die kombuis. Ek begin deur te sny onder die kop en die vin reguit af tot op die ruggraat. Sny dan versigtig al langs die rug af tot by die stert. Dis 'n belangrike stap sodat as jy later die visfilet van die ruggraat verwyder, dat jy nie onnodige vleis agterlos nie. Gaan terug na die eerste snit. Draai die mes 90 grade en terwyl jy druk plaas op die lem, sny versigtig af tot op die stert. En daar het jy jou eerste filet. Draai nou die vis om en herhaal die hele proses aan die ander kant. Dit is belangrik om die vis stewig vas te hou, want hy is geneig om op hierdie stadium redelik rond te beweeg. Daar het ons nou twee filette. Die viskop en bene kan natuurlik gebruik word om 'n aftreksel te maak of 'n vinnige vissop. Daar kort nog 'n klein bietjie skoonmaak op die visfilette. Op die een filet wil ek ontslae raak van die oorblywende groot grate en op die ander moet die oorblywende maaggedeelte weggesny word. Nou uiteindelik kan ons die kleiner grate uithaal. Voel met jou wysvinger oor die visfilet om die klein graatjies op te spoor en trek dit dan uit met 'n tangetjie. Maak seker dat wanneer jy die grate uittrek, hulle nie breek nie. Dit help om 'n goeie greep te hê en dit stadig uit te trek. Op hierdie stadium kan jy die vel afsny. Ek verkies om dit aan te los omdat dit gee baie meer geur as jy dit gaar maak. En by die restaurant is dit ook belangrik dat my gaste die vis op hulle bord kan identifiseer. My gunsteling is pangebraaide vis met gestoomde groente en suurlemoen en kruiebotte. Onthou tog om vis wat op Sassie se rooilys is, liefs terug te gooi en definitief nooit te koop nie.